In tye van krisis, die internet word 'n reddingsboei wat transformeer hoe ons kommunikeer. Stel jou die krag voor van kitsopdaterings waar elke sekonde tel. Maar hoe vorm hierdie digitale revolusie krisisbestuur? Spoed is noodsaaklik. Organisasies kan nou intydse opdaterings verskaf wat verseker dat belanghebbendes stiptelik ingelig word. Hierdie vinnige kommunikasie kan die verskil tussen chaos en beheer wees. Digitaal platforms breek grense af wat toelaat organisasies om globale gehore onmiddellik te bereik. Stel jou voor jy spreek bekommernisse in Tokio aan terwyl jy in New York sit. Die wêreld is werklik binne jou bereik. Konsekwentheid is sleutel. Handhawing van 'n verenigde boodskap oorkant grense verseker duidelikheid en vertroue. Dis nie net oor praat, dit gaan daaroor om oral verstaan te word. Waninligting kan soos 'n veldbrand versprei tydens krisisse. Dit is noodsaaklik om slegs geverifieerde besonderhede te deel om paniek te voorkom. Maar hoe verseker ons akkuraatheid in 'n see van inligting? Feitekontrole-instrumente en strategieë is noodsaaklik. Hulle help om deur geraas te sif en te verseker dat slegs die waarheid seëvier. Ingeligte besluite maak staat op akkurate data.